Vandag wil ek graag Efesiërs 1 vers 10 vir jou lees. Dit sê God se doel is om alles wat in die hemel en op die aarde is onder een hoof, naamlik Christus, te verenig. Kom ek en jy maak ons oë toe en dan raak ons rustig en dan bid ons oor hierdie teks. Here, dankie dat U 'n volmaakte plan het. Here, U wil alles wat in die hemel en op die aarde is onder Christus verenig. Here, en in 'n wêreld waar daar dikwels soveel chaos en verdeeldheid is, vertrou ons dat U besig is om orde en vrede te bring. Help ons om ons lewens onder U heerskappy te plaas sodat ons U wil kan doen en die koninkryk kan weerspieël. Here, lei ons om deel te wees van die plan en om U eenheid in ons eie lewens, ons verhoudings, ons gemeenskap na te streef en uit te leef. Ons eer en aanbid U daarvoor in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Nou as ons kyk na hierdie teksgedeelte in Efesiërs 1 vers 10, dan wys dit vir ons dat God 'n groot en 'n heerlike plan het. En hierdie plan is om alles in die hemel en op die aarde onder Jesus se heerskappy te bring. Ek weet nie of jy ook so voel nie, maar soms voel dit vir my asof die wêreld in chaos is. My eie wêreld, my eie lewe is in chaos. Maar hierdie vers herinner ons daaraan dat God alles beheer. Sy plan is om orde, vrede en eenheid te bring deur wat Jesus gedoen het. En dit beteken dat ons lewens ook sin en doel kry in Jesus. Ek het 'n vraag wat ek vir jou gaan gee wat ek wil hê jy moet so 30 sekondes vat om te reflekteer oor. Hier is die vraag. In watter area van jou lewe moet jy God toelaat om sy orde en sy vrede en sy eenheid te bring? Kom ek gee nou vir jou 30 sekondes en dan bedink jy hierdie vraag. Kom ons bid saam. Here, U is die begin en die einde en U plan is volmaak, Here. Dankie dat U alles in Christus verenig en dat ons deel van hierdie groot plan mag wees. Help ons om U heerskappy in ons lewens te aanvaar en U wil te soek, Here. Mag ons U vrede en orde beleef en dit uitleef in die wêreld rondom ons in Jesus se naam. Here, dankie dat U ons vat vandag en dat ons lewens U koninkryk, U heerlikheid, U liefde kan weerspieël. Ek bid dit vir my vriende, ek bid dit vir my broers en susters. Ek bid, Here, dankie dat U volmaakte plan in ons lewens geskied. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.